Welkom by Kook en Geniet saam met Snotkop hier in Simonstad. Hier waar ek my strandhuisie het, my heerlik. Ek kom elke dag hier na toe vir lekker middagete. Hulle maak die lekkerste vis en chips. So ek gaan nou vandag vir julle wys hoe eet 'n mens vis en chips. Hier kom my baie bekende mushy peas. Ek het gesê ek hou nie van ertjies nie. Hierdie is gemaak van ertjies. Ek gaan dit nou vir die eerste keer probeer eet vandag. Hulle sê dit proe nie soos ertjies en hulle sê dit proe soos botkom. So wat jy doen, is jy vat nou jou sout en gooi hom lekker sout. As hy baie asyn. Jy moet hom goed asyn jou chips. Nog sout. Nog asyn. Nog bietjie sout. En dan hierso het ek nou ingelegde uitjies. Suur. Suur en bitter maar lekker. Jy vat jou chips. So, is een lekker garlic en chili saus. Lekker warm. Wat jou suurlemoen, dan moet jy natuurlijk nou jou suurlemoen oor jou vis uitdruk. Geef net dat extra lekker tangy zest. Baie suurlemoen. Moet die mense nou proe. Hierdie is kienklip. Heerlijke vars kienklip. Dit is van ochtend gevang hier so in Simonstad. Cheers jylle lekker. Dat ek vir my mushy peas proe. Ek lê maar by die vis.